Tot de andere kant van die klas, of van hier tot bij die snoepie, of van hier tot bij de tennisbaan en terug, die mijn gravitatiekracht. Die gravitatiekracht wat op mij inwerkt, is altijd diezelfde. Nee? Maak eens ook of ik 200 kilometer loop nie, en of ik niks loop nie, gravitatiekracht voor mij is altijd diezelfde. Recht. So die arbeid wat gedoen wordt op die gravitatiekracht, of als gevolg van die gravitatiekracht, okay, is ook altijd diezelfde. Dit hang, of dit is niet afhankelijk van die route wat ik volg nie. Okay. En dit is wat een niet-conservatieve kracht is. Ek gaan dit erin. De kracht over die arbeid gericht wordt om een voorwerp, dus een doodpunt te beweer, onafhankelijk van die route is wat gevolg wordt. So gravitatiekracht is altijd daar. Dit maak nie saak of ek 2 meter loop, of 300 meter loop, of 300 kilometer loop nie. Onafhankelijk van die route gaan hy altijd daar wees. Oké, okay, dan gaan altijd diezelfde wees. Oké. Okay. So voorbeelde van conservatieve krachten is gravitatiekracht of elastische kracht in een veer of coulombkrachten. Wat is coulombkrachten? Elektrostatica. Nee, jy onthou ook? Goed. So al dat goed is, excuse op, is voorbeelde van conservatieve krachten so dat hang dit werk nie oor 'n afstand. Als ik het zo kan zeggen, nee, dit werk verrassend. Dit is onafhankelijk van die route, dit wordt niet meer verder geloop. Okay. Nou die idee, moet je weet, maar in jou kop kan jy sê, en dit gaat nie formeel, in jou kop kan jy sê, dit is nie kontakkrachte. Krachte wat daar is, of jy aan het draak het of nie. So as ek spring, en hoekom kom ek af grond toe, want gravitatiekracht trek my af. So of ek aan die aarde raak of nie, gravitatiekracht is daar. Coulombkrachte, as jy 2 gelaaide voorwerpe het, of die voorwerpe raak of nie raak nie, die kracht is daar. So nie kontakkrachte is conservatieve kracht. Oké, okay, dan krijg je iets soos nie conservatieve krachten. Hulle vraag sy definitie een klein beetje meer. Oké, okay, maar hulle vraag al bij. Conservatieve krachten is dus een kracht over die arbeid verrig. Hoor, so kracht, arbeid verrig om een voorwerp tussen 2 punten te beweeg. Afhankelijk is van die route wat gevolg word. Oké, okay, so as ek hierdie potloodsakkie het, oké, okay. En ek moet hom nou in ons, hierdie is nog vast een gebukkie. Wat is dit met die potloodsakkie? Anyway, as ek hierdie potloodsakkie moet stoot so, en of ek hom stoot per kilometer, gaan het verskil maak in die energie wat ek moet oorgaan, en die arbeid wat ek moet opkom verrig. Nee, so as jy bezig is om te crossfit, of wat ook al jy is by die gym, en hulle sê vir jou, jy moet die tyre so flip. Nee, jy het allemaal gezien, mensen doen dit. Oké, okay? So as jy die tyre so moet flip, as hulle vir jou sê, goed, jy moet die tyre flip 10 keer, of jy moet die tyre flip vir 'n kilometer, ja, ergens gaan jy klaar. Nee, ek gaan nie vir 'n kilometer in die hoek kom, want die energie, die arbeid wat jy moet gaan verrig op die voorwerp, is afhankelijk van die route. Hoe verder jy dit moet doen, hoe meer arbeid gaan verrig word. Shall I make my? Oké, okay, so dit is een nie-conservatieve kracht. Dit is goed als soos wrijvingskracht of normaalkracht. Nou, normaalkracht wil ek sommer hier met my in hakkie sit. Lugweerstand, spanning, toegepaste kracht. Enige iets wat, en dis ook om die ding wat ek hier in hakkies gesit het, enige iets wat contact maak met die voorwerp. Oké, okay, so jy kan glad, as hulle vir jou vraag, wat is een nie-conservatieve kracht, kan jy nie sê die contactkrachte nie. Oké, okay, in jou kop gaan soek jy water, moet contact maak, anders is dit nie daar nie. Oké, okay, so wrijving, as daar nie contact is nie, dan het jy nie wrijving, dan het jy nie toegepaste kracht nie. Oké, okay, nou, die rede hoekom normaalkracht in haakjes is, is, ons het gesien op die eerste bladsy, jy hoef nie soontoe te blaai nie, ons het gesien op die eerste bladsy, nee, excuse, die tweede bladsy, is normaalkracht, is altyd in die 90 graadjie, so hy gaan altyd 0 wees. So die arbeid verrig, as gevolg van normaalkracht, gaan altyd 0 wees. So, hy dra eindelijk niks by tot die arbeid verrig, of hy vat niks weg van die arbeid verrig nie. Oké, okay, nou, baie mense sê, maar hy moet nog in acht geneem word vir in die conservatieve krachten, contactkrachten, want hy maak toch contact, anders is hy nie normaalkracht nie. Anders sê, hy hoef nie, so hy is eindelijk een conservatieve kracht, want hy is altyd diezelfde, bla bla bla. So is een bietjie van een redenasie daar. Gelukkig vraag hulle hom nooit nie. Oké, okay, so hulle gaan nie vir jou vra, waar kom normaalkracht in nie, of ek het nog nooit daar vraag gesien nie. Maar die navorsing wat ek gedoen het, sê dit kom by contactkrachte, die normaalkracht. Oké, okay, goed. Dan,
Nou kom ons by die graad 12 stelling en hulle vra hierdie stelling se definisie baie. Stelling sê, die arbeid energie stelling. Die arbeid verrig op 'n voorwerp. Nie die arbeid nie, die netto arbeid, dink ek. Laat ek net check. Hey, wat sê die Engels ene, netto? Ja, die netto arbeid. Die netto arbeid verrig op 'n voorwerp is gelyk aan die verandering in die kinetiese energie van 'n voorwerp. Okay, goed. Dan gaan ek gou terug gaan na op bladsy 2. Jy hoef nie soontoe te gaan nie. As ons nou hierdie voorwerp kyk, nê, ons het netto arbeid gaan uitwerk. Nou, wat is 'n netto arbeid lint aan? Is lint aan die kragte, netto kragte, soos dit gaan normaal krag en gravitasiekrag. Nou, as gevolg van daardie kragte, wat is mos normaal krag? As gevolg van gravitasiekrag gaan hierdie outjie begin beweeg. Hy gaan begin afgly by die skuiste, nê? Goed, so die as gevolg van die energie arbeid, die energie wat daai krag gee, beweeg hierdie voorwerp. Wat is bewegingsenergie? Kinetiese energie. So daai krag gee energie arbeid, gee energie aan die voorwerp. Wat se voorwerp? Kinetiese. Ag, watter energie? Kinetiese energie. So as kyk na die tweede scenario, het ons wrywing bygesit. So is goed, nou dis meer krag te gehad. So hierdie ene gee energie by en hierdie een het ons gesê verwyder energie, want dit is in 'n ander rigting. So as gevolg van die netto arbeid, as ons al hierdie energie bymekaar tel, dan gaan hierdie voorwerp beweeg. Dan gaan hy kinetiese energie hê. Is julle met my? So dit is wat die arbeid energie stelling sê. Hy sê die netto arbeid, as jy kyk na al die energie wat bygevoeg word en weggevat word en die netto arbeid van die voorwerp is gelyk aan die verandering in die kinetiese voorwerp. Ag, die kinetiese energie van die voorwerp. So die voorwerp gaan op vinniger beweeg of hy gaan stadiger beweeg of hy gaan begin beweeg of hy gaan stop of wat ook al. Ja? Nee? Nou, ons moet hom toepas. Ek weet julle kan niks doen totdat ek julle wys nie. Maar ek wil net hê jy moet vir my daar skryf. Kinetiese energie van 'n voorwerp is beweging. Jy gaan nie dit deel van jou definisie maak nie, maar jou kop is gelyk aan die verandering in beweging van die voorwerp. Okay. Goed. So wat ons hierso het is hierdie formule wat saam met daai ding gaan. En obviously formule moet jou help om 'n definisie te onthou. So die netto arbeid van 'n voorwerp is gelyk aan die verandering in die kinetiese energie van die voorwerp. Okay, so die formule moet jou help om 'n definisie te onthou. Goed, so as jy die regterkant kyk, dan sien jy die net is die netto arbeid van al die kragte op die voorwerp. Onthou, daar gaan ons nie net sê in watter vlak beweeg hy nie. Ons kyk nie net na die X of net na die Y, ons kyk na al die kragte. En EK is die verandering. Daar is nog in Engels, verandering in kinetiese energie. OK, so ek gaan net daar kan jy vir jouself 'n nota maak. Dit is 'n half MV final kwadraat minus 'n half MV initial kwadraat, want dit is die verandering in. Verandering is altyd finale minus begin. Dit behoort nie nuwe nuus vir jou te wees nie, dit moet 'n oja oomblik wees. OK. Goed. Nou, as ons kyk na die netto arbeid. OK. As ek 'n sê nou maar ek het 'n blokkie wat so is. FA, FK, FN en FG. Dan moet jy nou al die kragte bymekaar tel. Netto arbeid, so die arbeid as gevolg van al die kragte. Nou jy gaan sien partykeer gaan jy nie al die inligting nie. Jy gaan byvoorbeeld nie die gravitasiekrag kan uitwerk nie, want jy het nie die voorwerp se massa op 'n manier nie. Of jy het nie 'n sinuskynste en hulle gee nie vir jou die hoekie nie, die grade nie, hulle gee vir jou die vertikale verplaasing. Op 'n manier maak hulle dit moeiliker. OK? Dan kan jy hierdie formule verander. So goed, ek gaan nie FG kan uitwerk nie, want ek het nie die hoekie nie. Maar wat ek wel het is die vertikale hoogte. Vertikale hoogte is potensiële energie.
So dan kan hierdie formule vervang word of verander word na hierdie formule toe, wat ook op jou dataveld is. So albei is op jou dataveld. So hierdie ouetjie. OK. Kan ek my pijltjie trek? Daai ouetjie kyk na die nie die totale netto krag, ag netto arbeid nie, maar na die arbeid as gevolg van die nie konservatiewe kragte. So dis hoekom jy moet weet wat is die nie konservatiewe kragte. So die arbeid as gevolg van die nie konservatiewe kragte, non-conservative, dis hoekom dit 'n C is. Nie konservatiewe kragte. So as ons kyk na hierdie voorbeeld, watter gaan ons nie konservatiewe kragte wees? Die toegepaste krag en die wrywingskrag. Onthou, normaal krag gaan altyd 0 wees. Nee? So die nie konservatiewe kragte gaan ons pink kragte wees. Maar daar is nog Fg wat tog 'n waarde byvoeg. As dit nou nie 90 grade is nie, voeg hy tog 'n waarde by. So jy moet hom in ag neem. Dit is nie asof ons hom net kan uitlos uit hierdie formule nie. So hy kom hier by die verandering in potensiële energie in. Okay, so as ons hom aan hierdie kant uithaal, so as kyk jy na al die kragte nie, haal hom aan hierdie kant uit, dan moet ons hom aan daai kant insit. Okay, so dis hoekom hy daar is. Okay, jy hoef nie te weet hoekom hy daar is nie, maar vir die wat sou belangstel, ja. Potensiële energie. Okay, so hierdie een sal dan wees, as jy hom gaan uitwerk, die arbeid as gevolg van Fk plus die arbeid as gevolg van Fa is gelyk aan die verandering in kinetiese energie plus die verandering in potensiële energie. Vir daai voorbeeld. Okay, maar ons gaan dit 'n paar keer oefen dat jy dit gaan vaslê. Maar weet net, jy kan enige een van die twee formules gebruik en die meeste van die tyd kan jy regtig enige een van die twee gebruik. Maar daar's klein uitsonderinge wat die een te moeilik is of jy nie al die inligting nie. Jy kan enige een van die formules gebruik. Hier kyk jy net na al die kragte saam en hier kyk jy net na die nie konservatiewe kragte, net na die kontrakragte. Okay, goed. Dan sê hulle, wanneer eksterne teenwoordig is, sal meganiese energie nie behoue bly nie. Die wet van behoud van meganiese energie sê in 'n geïsoleerde stelsel, so as hy nie geïsoleerd is nie. So as daar eksterne kragte teenwoordig is, beteken nie geïsoleerd. Dan beteken jy kan nie die wet van behoud van meganiese energie gebruik nie. Okay, dan moet jy gebruik die arbeid energie stelling. Okay. Nou sê ek daaronder volgens Newton se tweede wet sal die netto krag verandering in die stelheid veroorsaak en dis die kinetiese energie veroorsaak. So wat ek eintlik daarmee bedoel is, jy kan tegnies netto Newton se wette gebruik om hierdie somme ook te doen. Okay, so as jy by hierdie hoofstuk kom, kan jy self gaan check, jy kan Newton gaan doen, jy kan bewegingsvergelykings gaan doen, jy kan momentum doen, jy kan klomp goeders doen om ook dieselfde antwoord te kry. Maar jy gaan sien hulle gaan vir jou, hulle wil nou hierdie konsep toets in eksamen. So hulle sal sê, bereken die snelheid van die voorwerp aan die einde deur energiebeginsels te gebruik. So as jy dan Newton se wette gebruik, kry jy nie jou punte nie. Okay, so as dit by hierdie hoofstuk is, gebruik hierdie hoofstuk se formule. Oké, okay, goed, so kom ons kyk gou wat bedoel ek met al die goeders. Ek sê daar vir jou, John stoot 50 kg krat vanuit rus met 'n krag van 200 newton oor 'n grove horisontale oppervlak. As die kinetiese wrywingskrag tussen die krat en die oppervlak dit is, bereken die snelheid van die krat na 8 meter. Oké, okay, goed. So, jy gaan hier begin met 'n vrye liggaamdiagram of 'n kragte diagram of wat ook al. Hulle gaan dit nie vir jou vra nie, hoor. Hulle gaan nie hier vir jou vra teken 'n kragte diagram nie. Jy moet dit self doen. OK. So hierso het ons natuurlik gravitasiekrag na die middelpunt van die aarde. Normaalkrag loodreg op die oppervlakte. Die toegepaste krag regs en die wrywingskrag links. OK. Dan vat jy jou ander kleurpen en jy sê vir jouself ek wil weet wat is die rigting van die voorwerp? OK? En obviously as hy 200 is en hy is 120 en is vanuit rus, dan gaan hy regs beweeg. Oopblik het julle. So x is daar.
Oké, hulle gee vir my nog inligting. Ek gaan net so 'n klein infotabel hier vir my maak. Hulle sê vir my die massa is 50 kg. Hulle sê vir my vanuit rus beteken wat? Die beginsnelheid is 0. Oké, so ek het FA is 200. Ek het FK is 120. En ek het X is 8. En dan vra hulle vir my, bereken die snelheid van die krat na 8 meter. 8 meter, so excuus, die snelheid van die krat na 8 meter, so dit beteken hulle soek die finale snelheid. Ok, so in die somme sal hulle sê, gebruik energiebeginsels om die snelheid na 8 meter te bereken. Ok, nou, as hulle sê energiebeginsels, dadelik in jou kop moet daar twee formules wees. So as hulle sê energiebeginsels, dan sit of die wet van behoud van meganiese energie, of dit is die arbeid-energiestelling, die netto arbeid verrig is gelijk aan die verandering in kinetiese energie. Daar is die twee wat in jou kop moet opkom. Wanneer kan jy die boonstene gebruik? Wanneer daar? Geen wrijving is nie. Is daar wrijving? Jesusie, is wrijving. Frown. So as hierdie een gebruik jy, as daar wrijving is. So in hierdie geval, gaan ons hom gebruik. Hoekom doen ek het so? Want jy gaan sien, hulle gaan vir jou soos, sê nou maar, 'n slide gee. Dan sê hulle vir jou, in die eerste gedeelte is daar nie wrijving, en in die tweede gedeelte is daar wrijving. So jy gaan soms albei formules moet doen. Oké, okay, reg. So, jy kan nou of hierdie formule doen, of jy kan die ander formule doen. Oké, okay? Ek gaan vir jou wys, ons gaan albei doen, en jy gaan die selfe antwoord behoort. Oké, okay, so kom ons gaan begin van die eerste formule. So, jy sê, die netto arbeid verrig is gelijk aan die verandering in kinetiese energie. Oké, okay? Netto arbeid is gelink aan netto krag. So, dit beteken, ek moet kyk na al die kragte saam. Ok, so, ek gaan skryf, hoe baie plek het ek? Ek het nie so baie plek, maar is dit nog streepiekies. Ek gaan nou baie volledig doen. Ok, so as jy nou gaan later stap, hy skiep wat jy kan skiep, maar netto arbeid gaan wees die arbeid as gevolg van normaal krag plus. Die arbeid as gevolg van toegepaste krag, lala. Op hierdie punt, ek kan nie vir julle sê hoe baie maak leerders die fout dat hulle nie die W invul nie. Hulle vul net in FM. Dan is dit verkeerd. Hulle werk nie verder nie. Okay, jy moet net toe arbeid, so die arbeid as gevolg van dit. Die arbeid as gevolg van dit. Jy moet al die invul. Dan is dit verkeerd. Okay, nou, hoe werk ons nou weer arbeid uit? Arbeid is die krag maal die verplaasing maal die kos van theta. Dit is die eerste twee lesse gedoen. Ok, so ek gaan hom toepas, ek gaan die formule gaan toepas vir elke krag. So, die normaal krag delta x kos theta plus FA. Ok, net omdat my space limited is, gaan ek net weer dit skryf. Ok, nou gaan ek gaan waardes invul. Wat is die hoekie tussen die normaalkrag en die verplaasing? 90 grade. Wat is die kos van 90 grade? 0. So jy kan dadelijk, daar is 90 grade, so jy kan dadelijk gaan invul 0. Ok. Plus, die toegepaste krag was 200, die afstand wat hy beweeg het was 8 meter,
Nou soek ek die hoekie tussen hulle twee. Kom eens kijken. Tussen die toegepaste kracht en die verplaatsing, wat is die hoekie tussen hulle? 0 grade. Wat is die koers van 0? 1. So eindelijk maak je dit net een positieve waarde, want het betekent dat je voeg energie bij. Oké, okay, goed, kom eens kijken. Tussen gravitatiekracht en die verplaatsing, wat is die hoekie? 90 graden, zodat die hele ding gaan ook 0 wees. So daar is 90 graden, so daar is ook 0. Plus, die wrijvingskracht is 120. Kan je zien, ek vul nie in minus 120 nie. Oké, okay, want ons is bezig met energie. Energie is een skalaar. Skalaar het nie richting nie. Nou, jy vroeg, vat wrijving nie energie weg nie. Delete nie energie nie. Ja, hy doen. Waar gaan ons het inzet? By die richting gaan ons het inzet. Oké, okay, ek gaan nou vir julle wys. Die afstand is ook 8 meter. Kos. Kom eens kijken die richting. Daar is die verplaasing. Daar is wrijving. Wat is die hoekie tussen hulle? Wat is die kos van 180? Minus 1. So dit is waar die energie wegvat. Jy maak het een minus 1 met die kos van uit die. Oké. Okay. Nou kort die verandering in kinetische energie. Is een half. Die massa, het hulle volgens gesê, is 50. Ons wil weet wat is die finale snelheid. Moet nie jou kwadraat vergeet nie. En dan, wat is die beginsnelheid gewees? 0. So is gelijk aan 0, of die deel is 0. So jy gaan sê minus 0. Oké. Okay. Juffrou, hier is een moerse som, ek sê hem saam met jou. Hierdie som alleen kan beteken tot en met 8 punte tel. Oké, okay, so in hierdie hoofstuk, as jy sê 8 punte, beteken nie noordwendig 2 somme nie. Dit kan, maar dit nie noordwendig. Oké, okay, so go. Tik, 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 tik. Brigitte, skryf jy een brief vir die mense wat die vraagstel opstel. En hulle is so nabij, hulle moes net een of twee te draag aan herinner. Wat trek ons met ons antwoorde? Almarie, is het jy? Ja, 5,06. Ja. Niet te moeilijk nie. Nee, maar ah. Mensen trekken 5 die maak gaan. Ja, maar onthou, in wetenskap krijg nie punte vir jou wiskunde wat jy doen nie, nee. So sê nou maar, hierdie een sou tel 6 punte, nee. Maximum 6 punte. Jy sal 'n punt kry, en kyk gou hierso, jy kry 'n punt vir enige een van die formules. Ok, so dis wat ek nou sê, ek is baie volledig nou, jy gaan sê, gaan later een van die stappe skiep, maar, so jy kan enige een van die formules neerskryf, jy hoef nie allemaal neer te skryf nie, dan kry jy 'n punt vir jou waardes wat jy insit, en dan kry jy 'n punt vir jou antwoord. Ok, so as jou antwoord verkeerd is, verloor jy net 1 punt. En dan van een vraag naar die volgende vraag werk ons met jou fout. Ok, so as jy hier een verkeerde antwoord het en jy nodig het vir die volgende ene, dan werk hulle met jou fout. So jy gaan nie al jou punte verloor rondom. Ok, ek moet net gaan vir julle wys, kan jy ander formule ook gebruik. Ok, dat jy hom net sien, so as jy ander formule gebruik het, so dis of, dan is dit hierdie ene. Ok, nou gaan ek nou net een klein bietjie vinniger doen. So in hierdie geval gaan die nie-conservatieve kragte wees, die wrijvingskracht en die toegepaste kracht. Die kontakkragte, die kragte wat raak, die kragte wat afhankelijk is van die route wat gevolg word. Kom nie-conservatieve kragte. So hy sal wees FK delta x cos theta plus FA delta x cos theta.
nie. Het is hoe, hoe ver ek kan inzoom. Okay, nou, moet nie net copy nie, jy moet check dat jy verstaan met die copy. Ok, so ek het net die arbeid as gevolg van die twee krachten gaan neerskryf, so nie al die krachten nie gravitasiekracht nie, en dan die verandering in kinetische energie, plus die verandering in potentiële energie. Maar goed, fout op baie kennis maak, is dit een minus hier so, in plaas van plus. Ok, of hulle plus hier so, in plaas van minus. So net mooi check jou, jou symbole wat jy gebruik. So nou sit ons weer in, daai was gewees 120, 8, cos 180, so die selfe waardes as daar bo, nee? So kom ek hulle nou nie stap vir stap doen nie, maar as jy vraag het, asjeblief vraag. Oké, okay, plus 1/2, die massa was, wat was die massa? 50. Een stukje finale snelheid, minus 0, plus, oké, okay, nou hier is die nieuwe gedeelte. Die ding het horizontaal beweeg, het hy op of af gegaan? Nee. So die hoogte het precies die selle geblei, so die verskil in hoogte is 0. Ok, en dan sê jy nou weer gekry die finale snelheid, as jy die sommetjie doen, is 5,06. Ok, so jy kan sien, jy kan regtig enige een van die formules gebruik. Ek wil net iets uitlig vir julle. Hierdie verskil gaan nie altyd nog wees, en julle gaan hier dat iets afglij by jy skuimstof opgaan, of wat ook al, nee? Hoekom is hy nou 0? Want julle kan sien gravitasiekrag hier, omdat sy hoekie 90 grade is. Het geen invloed gehad, gravitasiekrachtse arbeid was 0. So dis ook die verskil in potentiële energie wat gelink is met gravitasiekracht, dis ook om hy 0 is. Ok, so jy dit jou goed is, is gelink met die. Alright, kom ons maak om een klein bykie moeiliker. Ok, so hier is een vraag wat uit die ouwe examen vraagstel kom. Dit sê dan vir jou, een krat glij teen 10 meter per seconde voorbij A en hou aan beweeg totdat het voorbij B beweeg teen 15 meter per seconde. Ok, so ons scenario begin nie, hy kom nie hier uit rus uit nie, ons kyk nie een screenshot nie van, so hier glij hy al, hy gaan en dan gaan hy daar voorbij. Ok, goed, AC is wrywingloos, terwyl CD wrywing het. Ok, so jy kan sien hier het ons twee scenario's. Sonder wrywing, met wrywing. So dadelik gaan jy vir jouself uitlig. Ek gaan die groen vat, as jy groen het. Daai is my groen gedeelte. Jy, geen wrywing. En hierdie is my pasop gedeelte. Hy het wrywing. Kyk. Dan het ek inligting daar. Goed, ek gaan hierdie sections net allemaal so opdeel. Hierso is die snelheid 10. Hierso is die snelheid 15,38. Ek denk, dit is al inligting wat hulle vir my gee. Okay. Nou is daar inligting wat gegee word, maar nie gegee word nie. Ok, jy kan sien hier op die prentjie, geen wrywing nie, sjap sjap, maar daar is een verandering van rigting. Verandering van rigting, so is nie net horizontaal of net vertikaal nie, is diagonaal van rigting. Ok, so watter formules kan ek hier gebruik? Geen wrywing nie en verandering van rigting. Die wet van behoud van meganiese energie. So hierso, my gedagtegang was, verandering in een richting, ek gaan inzoom, verandering in een richting, en geen wrywing, so dit wil sê, die wet van behoud van meganiese energie. Ok,
By die middelste gedeelte is daar geen wrijving nie en dis lineair. Dis een rechte lijn. So hier is, the world is my oyster. Nee, hier so kon jy gebruik het, bewegingsvergelykings, jy kan gebruik Newton, jy kan gebruik momentum, wat ook al. Oké, okay, en dan hier aan die rechterkant sien ek, oké, nee, wacht, hier so is wrijving, daar is wrijving, en daar is een verandering in een richting. So dit beteken weer energiebeginsels, maar omdat daar wrijving is, sê dit vir my, dit is die arbeid-energie-stelling. Oeh, wie wil die arbeid-energie-stelling probeer, door na die formule te kyk? Yes. Net arbeid is gelijk aan die verandering in kinetiese. Baie naby, baie goed. Die netto arbeid verrig op een voorwerp is gelijk aan die verandering kinetiese energie van die voorwerp. Maar baie mooi. Oké, okay, goed. So nou het ons om ontleed, ons weet nou, ek het drie scenario's. Hoekom het ek die wrijvingsdeel opgedeel in twee gedeelte? Dan ons een verandering in die richting en dan sal hulle hier. Oké, okay, dus ook ik hem opgedeeld heb. Ik kan niet die cellen voor jullie zien gebruiken als die gebruiken. Oké, okay, nou vooral voor jou. Bereken zij spoed bij punt B. Oké, okay, sharp. So, ons gaan dan kijken van A naar B. Nee, zoals beschouw van A naar B. Ons het gesê, ons moet die wet van behoud van mechanische energie gebruiken. Dat is ja, go for it. Prachtig. Oké, okay. Nou, jy kan, ek wil sien dat ek my lijntjes meer gemaakt het, ek dink ek het, jy kan hierdie skryf, of, jy kan skryf MgH plus 1/2 MV kwadraat is gelijk aan MgH plus 1/2 MV kwadraat. Hierdie is alles aan die begin, en hierdie is alles aan die einde. Of jy kan die begin en einde omruil, nee, jy kan sê einde is gelijk aan begin. X is gelijk aan 2, dieselfde as 2 is gelijk aan X. Jy kan hulle ook onder mekaar neerskryf, jy kan albei neerskryf as jy sou bou. Jy allemaal weet waar kom ek aan die formules. Want wat is mechanische energie? Is die som van die potentiële energie plus die kinetische energie. So dis waar ek aan daai kom, nee? Dit het ons gister gedoen. Oké, okay, goed, so nou gaan ek my waardes gaan invul, daar in die begin, die massa van die dingetjie is 5 kilogram, G is 9,8, hoekom vul ek nie minus 9,8 in nie? Energie is een skalaar, in die richting nie. Die verticale hoogte gee daar vir my is 12 meter, plus 1/2 maal 5, en die snelheid het hulle gegee as 10. Is gelijk aan. Aan die onderkant, wat is die hoogte aan die onderkant hierso? 0. So die hele potentiële energie dingetjie word 0. Want die hoogte is 0. Kijk het hier, die hoogte is 0. So hy word helemaal 0. Ja. Ek is nog op pad. En ons wil weet wat is die finale snelheid daaronder. Ek gaan inzoom. Kijk, ek sien my nei is op het. Blij, niemand tras, niemand die zo nie. O, eens kijk. 18,3. 3? 1 meter per seconde. Maar nou weer eens, is beter om nie af te rond nie, as om af te rond nie.
Ja? Oké. Okay. Goed, so ons weet nou sy snelheid hieronder is 18,31. Oké. Okay. Nou die volgende vraag is 'n bietjie silly. Hulle sal hom wel hulle het hom so gevra 'n vraag, maar ja. Hulle vra daar bereken die spoed by punt C. Oké. Okay. So sy spoed hier, het ons gesê is 18,31. Hier is geen wrywing nie. Hy is besig om te gly, so niemand stoot hom of trek hom nie. Oké. Okay. So geen wrywing beteken daar's niks wat hom stadiger maak nie. Geen toegepaste krag beteken daar's niks wat hom vinniger maak nie. So wat is die snelheid by C? Dieselfde. Oké, okay, dis hoekom ek sê is 'n bietjie silly. Maar dit is maar hoe die vraag gegaan het. So ek gaan net vir jouself as jy nou wonder in die toets hoekom hier by, so ek gaan sê geen wrywing. Dit wil sê niks wat spoed verminder. Oké. Okay. En dan tweede ding, geen toegepaste krag. Dit wil sê niks wat spoed vermeerder. So, dit wil sê die spoed by C is gelyk aan die spoed by B en dit is 18,31 meter per sekonde. Oké, okay, Anna, ek weet as jy vraag, juffrou, wat moet jy neerskryf vir die eksamen? Ek weet, sê maar as mens nou die antwoord verkeerd gehad Ja. Maar sê maar as hulle vra gee met redes, hoekom dit dieselfde is, dan jou redes gaan dan obviously seker nie. Of dit kan seker reg wees, want ja, as jy hierso 20 gekry het, dan gaan jy mos ook 20 kry. Ja, en dan kan jy nog steeds sê dit by dieselfde redes. Ja. Oor so mense kan tegnies dan kom punte vir die tweede vraag. Ja. As jy by die eerste fout gemaak het en geen fout verder nie, dan kan jy letterlik sê maar 19 uit 20 kry vir die vraag. Ja. Oké, okay, so, baie keer is hierdie net 'n 1-punt vraag, wat is die spoed by C, of hulle kan sê, soos aan hy gee met redes, dan gaan jy sê, niks wat spoed vermeerder, niks wat spoed verminder, so spoed bly dieselfde. Oké, okay, goed, dan vraag C, vra hulle vir jou. Bereken die arbeid verrig deur die wrywingskrag. Oké. Okay. Wrywingskrag se formule is FK, se simbool. As hulle vra bereken die arbeid verrig deur wrywingskrag, wat moet ek gaan uitwerk? Hulle vra nie bereken wrywingskrag nie, hulle vra bereken die arbeid verrig deur wrywingskrag. Watter simbool moet ek gaan uitwerk? WFK. Oké, okay, en dit is die moeilike deel. Is om te weet wat die hel vra hulle vir jou. Oké, okay. So kan julle sien hoe ek die vraag ontleed? Dit sê goed, ek weet wat is wrywingskrag, FK. Wat is die arbeid verrig deur wrywingskrag? Arbeid se simbool is 'n W, so die arbeid as gevolg van wrywingskrag. Oké, okay, goed. So ek weet ek moet nog gaan na energiebeginsels. Reg? As ek kyk na hierdie scenario, gaan ek gou vir myself 'n kragtediagram hierso teken, baie klein. So ek het gravitasiekrag na die middelpunt van die aarde. Normaalkrag loop reg op die oppervlakte. Is iemand besig om hom daar op te stoot? Nee. OK. So ons nie toegepaste krag nie, maar ons wel wrywingskrag in die teenoorgestelde rigting van beweging parallel met die oppervlak. Jy onthou al daai rigtings. Hy beweeg op sy wrywing af. Oké, okay, en dan vat jy 'n ander kleurpen en jy sê goed, hy is besig om X is daar op, hy is besig om daar op te beweeg. Juffrou, dis weer, kan daar regtig so iets gebeur wat hy net gly opwaarts? Nee, maar jy baie goed gly opwaarts, dit is punt, en dan gly dit weer terug. Ons is nog besig op pad op. Oké, okay, goed. Nou is my vraag, watter formule gaan ek gebruik? Oké, okay, want ons twee formules. Oké, okay, ons het of die netto is gelyk aan die verandering in kinetiese krag, of ons het die nie-konservatiewe krag is gelyk aan die verandering in kineties plus die verandering in potensiële energie. Oké, okay, wag net 'n oomblik. Oké. Okay. Dit was een makkeliker ene, oei, en een moeiliker ene. Oké, okay, wacht net gauw.
Jullie gaan voor mij van huiswerk hierdie som probeer doen. Je kan enig een van die twee doen. In potlood gaan doen hierdie som. Dit is letterlijk, dit gaan jou 10 minuten nemen. Op die bus, jullie twee langs mekaar, klap.